Goeiemôre gemeente, hartlik welkom ook vanoggend by die erediens. En dan is dit vir my en my vrou en my twee kinders ook altyd lekker om hier in Bothaville saam met u te gaan aanbid. Ons gaan as voorsang vanoggend saam sing Gesang 150. Gesang 150. Ons sing daarvan strofe 1 en strofe 2, dan bly ons staan vir die foto met die seën daarna. En die Here Jesus Christus deur die kragtige werk van die Heilige Gees. Amen. Kom ons antwoord op die groet van die Here en ons sing ons loflied, Gesang 6, Gesang 6 vers 1 en 2 tot lof aan die Here. Ons gaan nadat ons na die wet van die Here geluister het, ons skuld bely met sing van Psalm 25 vers 3. Psalm 25 vers 3, nadat ons na die wet geluister het en nadat ons geloof bely het, sing ons Gesang 84 die 11de vers. Gesang 84 vers 11 na die geloofsbelydenis en Psalm 25 vers 3 na die aanhoor van die wet. Die Heidelbergse Katekismus leer vir ons dat die wet
is die kenbron van ons ellende. Met ander woorde, dis die manier hoe ons weet wat se oortredings ons begaan het, wat se sonde ons doen. Maar is ook die tugmeester na die Here Jesus. Met ander woorde, dis nie 'n straf om die wet van die Here te hoor nie, maar die wet gee vir ons die middele, die besef, die soeke, die begeerte om ook na die Here Jesus Christus te draai en so ook ons sondes te laat vergewe word. Kom ons luister nou met eerbied en met ons sag na die wet van die Here en ons gaan luister na die weergawe van Eksodus hoofstuk 20. Toe het God al hierdie woorde gespreek en gesê: Ek is die Here jou God wat jou uit Egipte land uit die slawehuis uitgelei het. Jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Jy mag vir jou geen gesneede beeld of enige gelykenis maak van wat bo in die hemel is, of van wat onder op die aarde is, of van wat in die waters onder die aarde is nie. Jy mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie, want ek, die Here jou God, is die jaloerse God, wat die misdaad van die vaders versoek aan die kinders, aan die 3de en aan die 4de geslag van die wat my haat. En ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my liefhet en my gebooie onderhou. Jy mag die naam van die Here jou God nie uitelik gebruik nie, want die Here sal die een wat sy naam uitelik gebruik, nie ongestraf laat bly nie. Gedenk die Sabbatdag, dat jy dit heilig. 6 dae moet jy arbei en al jou werk doen, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie. Jy, of jou seun, of jou dogter, of jou diensknegt, of jou diensmaag, of jou vee, of jou vreemdeling wat in jou poorte is nie. Want in 6 dae het die Here die hemel en die aarde gemaak, die see en alles wat daarin is, en op die 7de dag het hy gerus. Daarom het die Here die Sabbatdag geseën en dit geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dat jou dae verleng mag word in die land wat die Here jou God aan jou gee. Jy mag nie doodslaan nie, jy mag nie egbreek nie, jy mag nie steel nie. Jy mag geen valse getuienis teen jou naaste spreek nie. Jy mag nie jou naaste se huis begeer nie. Jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie, of sy diensknegt, of sy diensmaag, of sy os, of sy esel, of iets wat van jou naaste is nie. Geliefdes, kom ons dink in vandag in die besonder ook aan die tweede gebod. Ons mag geen ander gode voor die Here se aangesig hê, ons mag geen ander gode aanbid nie. En daarom roep ons vandag in die besonder hier op om terug te dink oor die afgelope week, oor waar u iets of iemand of 'n saak of eiendom hoër gestel het as die eer, die aanbidding van die Here, sy wil. Kom ons dink in besonder daaroor saam en ons bely dan ook ons skuld met die sin van Psalm 25 vers 3. Elkeen van ons sondig elke dag en ons gooi die verlossing as te ware terug in die gesig van die Almagtige. Maar geliefdes, is vandag ook my voorreg op grond van wat die skrif vir ons leer in Jesaja 1 vers 18 ook hierdie uitnodiging van die Here aan u te bring. Kom nou, laat ons die saak uitmaak, sê die Here. Al was julle sonde so skarlaken, dit sal wit word so sneeu.
al was dit rooi soos purper, dit sal wit word soos wol. Hierdie genade dat elkeen wat sy sonde bely en toevlug neem tot die Here Jesus Christus, verkondig die woord dat jou sondes is vergewe. Maar ons ook 'n waarskuwing dat elkeen wat hierdie sonde verwerp, die genade verwerp en die sonde bly voortleef, ewige straf en oordeel van God tot in alle ewigheid sal ervaar. Kom ons bely ons geloof en ons saam die kerk van al die eeue, en ek hou vir die 12 artikels voor, dat u ook in die hart kan naspreek. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig, gestorwe en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die 3de dag weer opgestaan het uit die dode, opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die lewende en die dode. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige, algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die wederopstanding van die liggaam en 'n ewige lewe. Amen. Psalm 84 vers 11 as bevestiging van ons geloof in God die Enige. Almagtige, groot, hemelse Vader, U wat die Skepper is, die onderhouer van die heelal, U wat alles toeberei het, U wat ook hierdie dag gemaak het, saam met die ganse skepping, saam met die voël, saam met die diere, wil ons U naam groot maak, wil ons U loof, wil ons U prys vir U weldade. Ja, U alleen is ware koning. En aan U kom toe alle lof, alle eer, alle aanbidding. Alles op hierdie aarde noem U naam en grootheid. En daarom is dit ook vir ons uit dankbaarheid en 'n groot voorreg om ook vandag saam te gaan aanbid. Om in U huis by mekaar te kan kom en U naam aan te roep. Ons ganse lewe spreek van aanbidding. Wanneer ons in die huis by mekaar kom, kom ons om te aanbid, om in U teenwoordigheid te wees. Here, daarom is dit ook ons bede dat U deur die Gees in ons harte sal werk, dat U ons verstand sal open, dat U ook die woord sal oopbreek, en dat ons sal hoor wat U vandag vir die gemeente wil sê. Ja, Here, dit is ons diepste hartsversigtiging en begeerte om in blydskap te sê, spreek Heer, ons die kinders, luister graag. Ons bid dit in die naam van ons Here Jesus Christus, ons verlosser en ons saligmaker en ons hoof. Amen. Geliefdes, ons gaan die woord van die Here oopmaak by Lukas 11, die evangelie beskrywing volgens Lukas en daarvan die 11de hoofstuk. In my Bybel is dit op bladsy 1044.
Lukas 11 vanaf vers 1. Die opskrif wat die vertalers van die gedeelte gegee het, is die gebed van die Here. En toe hy op 'n sekere plek besig was om te bid, sê een van sy disippels vir hom nadat hy opgehou het: Here, leer ons bid soos Johannes ook sy disippels geleer het. En hy sê vir hulle: wanneer julle bid, sê: Onse Vader wat in die hemele is, laat u naam geheilig word, laat u koninkryk kom, laat u wil geskied. Soos in die hemel, net so ook op die aarde. Gee ons elke dag ons daaglikse brood en vergeef ons ons sondes, want ons vergewe ook elkeen wat aan ons skuldig is. En lei ons nie in versoeking nie, maar verlos ons van die bose. Tot sover ons skriflesing. Salig is elkeen wat hierdie woorde hoor en in sy of in haar hart bewaar. Geliefdes, ons fokusvers vandag is vers 1 en in die besonder die woorde van die disippels: Here, leer ons bid soos Johannes ook sy disippels geleer het. Geliefde gemeente van die Here Jesus Christus, het u al gewonder oor gebed? Hoeveel keer wonder ons nie oor nie? Bid ek reg, bid ek te lank, bid ek te kort? Is my woordkeuse reg? Is ek besig om onnodige herhaling van woorde te bid? Is my gebed soms nie waardig of genoeg nie? En wanneer ons na die geleesde gedeelte kyk, sien ons dat die disippels met hierdie selfde ding geworstel het. Hulle het hierdie selfde begeerte en vraag gehad. Want hulle het die voorbeeld gesien wat die Here Jesus aan hulle gestel het elke dag. En dan kom hulle met hierdie vraag na geleentheid en sê: maar Here, leer ons bid. Ons het 'n begeerte om te bid soos wat U bid. En dan kom die Here Jesus en hy leer vir ons. Maar hy leer vir ons dat gebed is 'n verhouding met God. Hy leer vir ons dat gebed is noodsaaklik vir ons geloofslewe. Hy kom leer vir ons in die modelgebed Onse Vader dat dit nie gaan oor hoe lank, hoe mooi of met watse woorde jy bid nie. As ons na die geleesde gedeelte kyk, dan sien ons dat die eerste vers vra hy die disippels dat die Here Jesus hulle sal leer. En dan in vers 2, 3 en 4 leer die Here hulle bid. Hy gee vir hulle die modelgebed van Onse Vader. En nou kan jy my snaaks aankyk en sê: maar as dit al, hierdie 3 verse, so kort gebed, so eenvoudig, is dit al? Is dit die enigste manier hoe? Geliefdes, ons gaan nie vandag stil staan by die Onse Vader self nie, maar wat hierdie gedeelte vir ons leer aangaande gebed. Dit gaan nie oor wat die Onse Vader se inhoud is alleen nie, maar dit gaan oor die raamwerk, as te ware die stippels wat die Here Jesus vir ons uitsit, wat ons nou met 'n pen net gaan intrek om die prentjie te kry. Die vraag waarmee ons vandag vir onsself gaan vra is: as gebed 'n vreugdevolle begeerte van die gelowige se hart is, hoekom ervaar ons dit so? Nou wanneer ons begin praat oor gebed en in die besonder gebed as 'n vreugdevolle begeerte, dan ervaar elkeen van ons iets anders. Sommige van ons sê: nee, ek is so ongemaklik om te bid. Ek het nie vrymoedigheid nie, ek voel of my gebed nie kan vastslaan en nie verder gaan as die huis se dank nie. Ander van ons sê: nee, weet jy, wanneer ek bid is ek ongemaklik, want gebruik ek die regte woorde. Is die manier hoe ek met die Here praat, hoe ek hom aanroep, is dit reg? Vir ander is dit net eenvoudig werk, moet ek alweer bid. Vir sommige is dit hierdie routine, hierdie ritme, hierdie kort pragtige gebedjies wat ons afsteek voordat ons gaan slaap of voordat ons eet. Hoekom het ons hierdie vrymoedigheid om die Almagtige te praat? Die Here Jesus kom en hy leer vir ons en sê: julle het 'n Vader wat in die hemel is, praat met hom, maar tog voel ons nie so nie.
deur sy ganse lewe op aarde het die Here Jesus vir ons gewys wat dit beteken om te kan bid. Ons lees dat hy homself gereeld afgesonder het en gebid het. Voor elke teken, elke wonderwerk wat hy gedoen het, het hy eers gebid. En gevra dat die Here homself, die Vader homself, deur hierdie wonder sal openbaar. Hy leer vir ons dat dit is om met God te praat, om besig te wees in die teenwoordigheid van God. Gebed is niks anders as om met God te praat. Is dit nie 'n voorreg nie? Is dit nie 'n genadegawe om te weet dat ons in die naam van die Here Jesus kan bid en met die Almagtige, die Skepper, die een wat alles gemaak het, kan praat? En nou kan ons vandag vir mekaar reguit vra, maar as dit so is, as gebed 'n vreugde is, as dit 'n begeerte is, as dit iets is om na te smag, hoekom ervaar ons dit nie so? Dit is die antwoord in Genesis. Meeste van ons, almal van ons ken die verhaal van die skepping, die sondeval, en ons almal weet wat daarna gebeur het, dat Adam en Eva besef het hulle is naak en dat die Here hulle gestraf het en die dinge wat daarna gevolg het. Maar iets wat ons so geneig is om te vergeet, is wat het Adam en Eva gedoen toe hulle besef hulle is naak. Die heel eerste ding wat hulle gedoen het, hulle weggekry. Ons lees in Genesis dat die Here elke aand die gebruik gehad het om in die aandwyntjie saam met Adam en Eva te wandel, met hulle te praat oor die dag se gebeure, dat hulle in sy teenwoordigheid kan wees. En die eerste ding wat gebeur na die sondeval, geliefdes, Adam en Eva gaan kruip weg. Hulle het nie meer die vrymoedigheid om met God te praat. Jy sien, hierdie verhouding wat gebreek is met die eerste sonde, hierdie verhouding tussen skepper en skepsel wat gebreek is, dis die oorsaak, dis die gevolg wat ons vandag ervaar, is dat ons nie meer die vrymoedigheid het om met God te praat nie. Dat jy nie kan gaan in die binnekamer, die deur kan toemaak en stil word voor die Here nie. Dis as gevolg van die goed wat in Genesis gebeur het, dat ons voor ete aansit, ons 'n gebedjie aframmel, Here, seën wat ons eet, laat ons nie meer U vergeet, of wat so rype U ook al mag gebring. Want ons het die diepte en die voorreg van die verhouding met God vergeet. Ons het dit verloor. Ons het dit nie meer nie. Alles wat ons doen in die lewe, skreeu teen hierdie wat die Here vir ons wil bring. Hierdie verhouding wat hy wil kom herstel. Want ons soek dit nie meer nie. Nee, ek is ingestel op my eie. As u die aand by die huis kom na 'n lang dag se werk, wat is die grootste begeerte? Is dit om die skoene uit te skop en op die bank te gaan lê en die TV aan te sit? Is dit dalk waar die lieflike bord kos wat die vrou of wat die man voorberei het? Is dit om die kinders of kleinkinders te sien, of is dit net om op jou bed te gaan val en op die foon met jou vriende te praat? Maar elke dag, waarna sien jy die meeste? Wat is die ding waarvoor jy nie kan wag om by die huis te kom nie, want as ek by die huis kom, kan ek dit doen? Die Here Jesus kom leer vir ons dat dit veronderstel is om gebed te lees. Om by die huis te kom en in jou kamer in te gaan, die deur toe te trek, en net wat alles wat rondom jou aan die gang is, die gejaagdheid van die lewe, die stres, die lading wat op jou is, want die oes moet in die grond gaan, maar dit moet nog reën, ons kort nog soveel reën. Veilings is gesluit, daar is soveel dinge wat op ons afweer, korrupsie in die land, uitslae, skooljaar wat weer amper begin. Dalk gaan dit nie so goed in jou huwelik nie, dalk is iemand in jou familie ernstig siek, dalk het jy geliefd aan die dood afgestaan onlangs. Dalk is jy bekommerd oor die toekoms van jou kinders en jou kleinkinders, maar al die dinge wat op jou afweeg. Die Here Jesus kom wys vir ons, maar hy het vir ons iets gegee wat vir ons die mag gee, die moontlikheid gee om van dit ontslae te raak.
Om in jou binnekamer in te gaan en stil te raak in die teenwoordigheid van die Here. Om die geraas en die klanke van die buitense lewe en wat in die samelewing om jou aangaan uit te doof en net in die teenwoordigheid van God te wees. Om alles wat aan jou vreet, alles wat jou pla, alles wat jou bekommerd maak, vir hom te gee. Om net by hom te wees. Sonder bekommernis, sonder bangheid, sonder vrees, net in die teenwoordigheid van die Almagtige te wees. Wat 'n mooi begeerte is dit nie, wat 'n geskenk is dit nie wat ons ontvang het om dit elke dag te kan gebruik nie. Ja, die sonde is die ding wat ons weerhou van hierdie begeerte, is die ding wat hierdie verhouding wat daar is tussen God en skepsel te kom breek. Dis wat die sonde kom doen, maar dis juis hoekom die Here Jesus sy lewe kom gee. Dis hoekom ons vandag 2000 jaar later kan terugkyk en sê, die kruis op Golgotha, die leë graf. Dis hoekom die Here Jesus aarde toe gekom het om hierdie gebroke verhouding te kom herstel. En hy sê, jy het nie nodig om met mooi groot teologiese woorde te bid nie. Jy het nie nodig om vir 'n halfuur lank te bid nie. Maar dit gaan oor jou fokus, waarmee is jy besig? Die Here Jesus het kom betaal met sy lewe en die voorhangsel in die tempel wat geskeur het, is die simboliek daarvan dat jy vrye toegang het tot God. En wanneer jy dit opreg bedoel, wanneer dit jou begeerte in jou hart is om die Here te praat, dan kry jy gebed. So sê en Vader, wat ons eet, laat ons nie meer vergeet nie. Want jy besef, dis die Here wat vir jou voorsien, wat jou daaglikse brood vir jou gee, en jy vra, Here, laat ek elke dag in afhanklikheid voor U leef, en dat ek U nooit vergeet nie. Dit is diepte in 'n gebed. Dieselfde eenvoudige gebed kan 'n ritme of afgewater wees, of iets besonders beteken. Die vraag is, wat is jou fokus? Hoekom bid jy? Is dit 'n routine, of is dit 'n begeerte in jou hart om die Allerhoogste te praat? Ons is so geneig om aan gebed te dink as 'n kitsoplossing, as 'n 9-1-1 oproep. Vir die afgelope jaar nie baie gereed nie. Kom ons roep 'n biddag by mekaar en ons almal bid, en dan sal die Here reën gee. Ons bid gewoonlik wanneer daar iemand in ons huis 12 uur die aand inkom wat ons nie verwag nie. Wanneer 'n geliefde op 'n sterfbed in die hospitaal lê, of wanneer my liefdeslewe uitmekaar uitval, wanneer ek voor eksamen is op 'n belangrike dag, ja, dan bid ons. En dan bid ons met opregtheid en met passie, want ons besef dis die enigste uitweg. Maar gebed is nie net 'n kitsoplossing nie, geliefdes. Gebed is soveel meer, dis die hoogtepunt van jou geloofslewe. Dis die hoogtepunt van jou dag. Wanneer ons gaan kyk oor die Heidelbergse Katekismes vir ons leer, dan sien ons dat die Heidelbergse Katekismes in die laaste deel praat van ons dankbaarheidslewe. Hoe sê ons dankie vir wat die Here Jesus vir ons gedoen het? Die Heidelbergse Katekismes wys vir ons daarop dat daar 2 maniere is. Die eerste manier is deur die wet te onderhou, die tweede manier is gebed. Nou by die eerste oogopslag sal dit dalk nie sin maak nie. Maar wanneer ons gaan nadink oor wat sê die Heidelbergse Katekismes oor hierdie 2 dinge, wanneer ons die wet van die Here nakom, is dit iets wat mense rondom jou kan sien. Mense weet as jy net een God aanbid en nie voor ander buig nie. Die mense in die samelewing sien dit, dat jy nie die Here se naam uitdruk gebruik nie. Hulle weet jy gaan Sondag kerk toe. Hulle weet jy eer die mense wat ouer is as jy, wat gesagsstruktuur, jou ouers. Jy leef nie woord nie, jy steel nie.
Jy werk aan jou verhouding en jou huwelik sodat jy nie skei nie. Jy is tevrede met wat jy is. Alles wat jy doen wanneer jy die wet van die Here nakom, is dat mense rondom jou kan sien, maar hierdie man of hierdie vrou is dankbaar vir wat die Here vir hulle gedoen het. Dis een van die maniere hoe ons dit kan betuig. Maar wanneer dit by gebed kom, is dit nie iets wat jy vir ander mense wys nie. In die Matteus weergawe van die gebed wat die Here Jesus vir ons leer, sê hy net voordat hy die Onse Vader leer, moenie soos die geveinstes wees en op die straathoeke staan en bid nie, maar gaan in jou binnekamer, sluit die deur en bid tot jou Vader in die verbodene, in die geheim, die wat ons nie kan sien. Jy sien, gebed is nie iets wat jou mense rondom jou sien of ervaar nie. Want ek kan vandag hier staan en 'n mooi gebed wat ek mooi oor gaan nadink en bid, en almal kan dink, "Sjoe, hierdie man kan." Of sy lewe is reg, kyk net. Maar dit is voorgee. Wanneer jy bid, praat jy met God en net God weet wat in jou hart aangaan. Dis iets tussen jou en hom alleen. Dis daardie oomblik die dag dat jy stil raak in sy teenwoordigheid en jou dankbaarheid teenoor hom betoon. Niemand gaan weet wat jy van hom sê nie. Niemand gaan weet wat in jou hart leef wanneer jy besig is om te bid nie. Dis tussen jou en hom. Gebed is baie belangrik. In ons gebed, die manier hoe ons aanbid, erken ons dat God almagtig is, dat hy die skepper is, dat hy die grote God is wat vir ons sorg. Maar ons besef ook die wonderlike gawe wat ons het, dat ons met hom in gebed kan praat, want die Here Jesus sê vir ons, hy is ons Vader. Paulus skryf in Romeine dat ons deur die verdienste van die Here Jesus Christus, deur sy bloed wat gevloei het, is ons mede-erfgename van die Vader. Ons erf saam met die Here Jesus Christus. Elkeen van julle het al reeds iets van daardie erflating gekry. Want dieselfde Gees wat die Here Jesus geleef, dieselfde Gees waarmee hy gesalf is elkeen van ons gesalf. Die Heilige Gees woon in ons. Die Gees van God woon in jou binneste. En dan het ons ook die belofte van die ewige heerlikheid wat op ons wag. Die kerkvader Irenaeus het gesê, as ons weet dat sy heerlikheid ons gaan ontvang in die ewigheid, as ons vandag hier moet kom staan in ons verheerlikte staat wat ons eendag gaan wees, dan gaan die ander mense nie anders kan as om ons te wil aanbid nie. Daardie heerlikheid waarin ons deel het, omdat die Here Jesus vir ons het gegee. En hy sê, praat met my. Ek het my lewe gegee sodat jy met my in gesprek kan tree. Tog ervaar ons dat gebed ritueel is. Ek is op pad om aan die slaap te raak en besef ek nog nie gelees en gebid nie. Kom ek lees nog 'n paar verse uit die Bybel, mees van die tyd sommer Psalm 23, want dit staan in van die kort gedeeltes. En dan doen ek gou 'n kort gebedjie. Sodat ek my gewete kan sis en 'n rustige nag kan hê. Maar wanneer ons praat van gebed, praat ons van 'n verhouding, geliefdes, dis 'n verhouding tussen jou en God. Ek wil gebruik 'n voorbeeld, wanneer jy met 'n verhouding met jou kinders is, of met jou ouers is, hoe lyk jou verhouding, hoe lyk jou gesprek? In die eerste plek is dit 'n dialoog, daar's 'n twee gesprek. Jy praat, jou kind praat, jy praat, jou ouers praat. Daar's 'n gesprek wat besig is om te gebeur, om te vloei, om te groei. Wanneer 'n seun weg is op 'n rugbytoer en 'n wen 3 druk aan die einde van die wedstryd en die doodsnikke van die wedstryd en die oorwinning behaal, dis die eerste ding wat hy doen na die wedstryd, hy klim op die foon en hy bel sy pa en sê, "Pa, raai wat het gebeur?" 'n Dogter wat verlief is, wat net na haar ma toe gaan en sê, "Ma, alles is goed in die lewe." 'n Seun wat bekommerd is en aan sy pa toe gaan en sê, "Pa, wat gaan ons maak, dit het nog nie gereën nie, plant ons, wag ons, wat maak ons?" 'n Dogter wat na haar bejaarde ma toe gaan en vir haar sê, "Ek is bekommerd oor my kinders, ma."
Wat het jy gedoen? Daai verhouding. Ons deel ons vreugdes, ons hartseer, ons opgewonde, ons hoogtepunt, ons laagtepunt. Alles wat ons het, deel ons met mekaar, want ons is in 'n verhouding met mekaar. En nie as dit by God kom. God wat soveel groter is, wat vir jou die oplossing kan gee, wat die mag het om dit te kan gee. Solank as wat jy met jou aardse pa praat oor die reën, is daar niks wat jy omtrent dit kan doen nie. Maar jy kan met God praat en van vra dat hy vir jou reën gee. Jy kan met hom praat en vra dat hy jou kinders sal beskerm, dat hy sal veilig hou. Jy kan met God praat oor hierdie dinge, waar ons met mense moet praat. Die groot verskil is, hy het die mag om dit te verander. Hy het die mag om te genees, hy het die mag om te laat reën, hy het die mag om ons te beskerm. 'n Verhouding is 'n tweegesprek, geliefdes, en dit is baie belangrik om te besef dat ons is in 'n konstante tweegesprek met die Here. Die hele erediens is so ingerig. Die Here gee sy foto en sy seën. Hy groet die gemeente en ons antwoord met 'n lofsang. Dan sê die Here, hier is my wil, die wet. Dis so ek wil hê julle moet lewe. En ons bely en sê, maar Here, ons kan nie. Dan kom die Here en hy gee ons die genade en hy sê, maar hier is my seun. So lief het ek julle gehad dat ek hom gegee het, sodat julle in hom kan glo en verlore gaan. En ons antwoord deur ons geloof te bely met die 12 artikels of een van die geloofsbelijdenisse en dan nie daarna te sing wat bevestig. Dan kom die Here en hy praat met ons deur die woord en die prediking en ons antwoord deur ons offergawe en ons slotlied wat ons sing. En dan stuur die Here ons weg met sy seën. Jy sien, die hele erediens wat ons het is ingerig in 'n tweegesprek. Die Bybel, 66 boeke, die woord van God, wat hy verkies om dit te noem, is die kant van die Here se gesprek. Dis hoe hy met jou praat, dis hoe hy met ons praat, dis hoe ons weet wat hy vir ons wil sê, die woord. En jy sal vir my saamstem, as ek vir jy sê dat, wanneer ons in 'n verhouding is met iemand, is daar 'n dialoog nodig. Jy kan nie net van die een kant af praat en praat en praat en praat, en die ander kant bly stil nie. Daardie verhouding gaan nie werk nie. Hy gaan skibreek bly. Wanneer mense besig is om met egskeidings, dan is die eerste ding wat hulle vir jou sê is, maar hy praat nie meer met my nie. Ek weet nie wat doen hy nie, ek weet nie wat wil hy hê nie. Hy praat nie meer, daar is nie kommunikasie. Die Here praat deur sy woord, en wanneer jy die woord van die Here lees en 'n bestudeer en daaroor worstel, dan kan jy nie anders as om te antwoord op wat die Here vir jou gesê het nie. Here, U sê dat alles wat ek van U vra vir my gegee sal word, maar ek ervaar dit nie so nie. En dan antwoord jy in die gebed en jy begin met die Here praat en jy ervaar dinge anders as wat dit in die woord staan. Die Here sê hoe 'n gesonde verhouding lyk, maar jy ervaar nie jou huwelik gaan dit so nie. En nou sit jy met hierdie kontras en jy sê, maar Here, dis wat U wil hê, maar dis hoe ek dit ervaar. Help my dat dit in lyn kom. Jy sien, dit gaan oor 'n tweegesprek. Hierdie verhouding word gebou deur gesprek. Jy moet luister na wat die Here vir jou sê en jy moet daar 'n antwoord gee. Jy moet hom antwoord en met hom 'n gesprek hê, net soos wat jy met jou kind of jou kleinkind of jou man of jou vrou sal praat. Dis die uitnodiging wat die Here vir ons gee. Kom na my toe, almal wat vermoeid en belas is, ek sal vir julle rus gee. Julle is my kinders en ek sorg vir julle. Al wat julle moet doen is vra. Here Jesus wat sê, Vader, weet wat ons nodig het voordat ons van hom vra, maar nog steeds vra ons vir hom. Gebed versterk die verhouding met God. Daar's nie iewers in die woord wat ons die volgende kry wat sê, dat wanneer jy glo in die Here Jesus, is dit al wat nodig is nie. Dis nie 'n ding wat net, goed, ek het nou die Here Jesus aanvaar, nou is alles reg in die lewe nie. Nee, geliefdes, dis 'n radikale ding wat jy doen. Wanneer jy tot geloof kom, is dit iets radikaals wat gebeur.
Jou lewe verander totaal en al. Jy is nie meer die gebroke mens wat die Here haat, wat teen hom skop, wat weg wil dryf van hom af nie. Wat op jou eie ingestel is, nee, jou hart is sag gemaak, jou hart het 'n vleeslike hart geword. En deur die Gees gee die Here vir jou hierdie begeerte om hom te dien en om te aanbid en met hom in 'n verhouding te tree. Wanneer jy die naam van die Here Jesus bely, erken jy dat die Here Jesus gekom het in die verhouding wat Adam en Eva gebreek het, om herstel het. Ons is so geneig om vas te kyk net in die genade, dat ons sê, maar die genade is vir my genoeg, ek bely die naam van die Here, alles is reg. Maar geliefdes, wanneer jy deur die Nuwe Testament begin blaai, dan sien jy een na die ander skrywers, wys vir jou daarop dat 'n geloof sonder vrug, 'n geloof wat nie 'n verhouding het nie, is nutteloos. Die Here Jesus self het gesê, baie sal my sê, Here, Here, maar nie die koninkryk ingaan nie, want hulle ken my nie, en ek ken hulle nie. U sien, gebed is deel van hierdie verhouding wat ons bou. Dis deel van hierdie begeerte wat ons het. So wanneer dit vir jou voel of jou geloofslewe besig is om af te water, dat jy nie meer weet wat aangaan, jy voel net nie meer so naby aan die Here nie. Vra vir jouself die volgende vraag, hoe lyk jou gebedslewe? Hoe bid jy? Ek weet nie as jou gebed mooi en reg is of so iets dat dit nou alles kan verander nie. Maar jou gebed is daardie teken, daardie toets van jou verhouding met God. Dink aan die persoon in jou lewe waarmee jy die beste verhouding het en dink aan hoe jy met daardie persoon praat. En weeg dit dan op teenoor hoe jy met God praat. Want gebed is deel van die verhouding. Dis die manier hoe ons reageer in die woord, en dis die manier hoe ons antwoord wat God vir ons gedoen het. Gebed is soveel meer as 'n ritme, as 'n routine. Dit is soveel meer as 'n reintjie wat ons afhandel. Sal die oomblik die dag wat jy stil raak, met jou Vader wat in die hemel is, kan praat. Oor alles. Die goed, die sleg, die mooi, die lelik, oor alles. Geliefde broer en suster, die Here Jesus kom en hy leer vir ons hoe 'n gebed lyk. Wat 'n gebed nodig het, wat 'n gebed is. Hy kom wys vir ons dat gebed is 'n kosbare geskenk en 'n voorreg wat hy vir ons met sy bloed gekoop het. Sodat elkeen van ons elke dag, wanneer ons die behoefte het, kan stil word en teenwoordig van God. Wanneer jy kan stil raak, is dalk die oomblik wat jy tussen die beeste gaan rondry. Dalk het is, as jy vanaand na jy geëet het, dat jy moet wees. Maar elkeen van ons het 'n oomblike dag wat ons een kant toe sit en kan sê, waarlik, nou gaan ek in die teenwoordigheid van die Almagtige in. En ek vergeet van alles rondom my. Ek doof alles uit. En ek praat met my God. Ek praat met my Vader wat in die hemel is, oor alles wat op my weeg, alles wat my aftrek, alles wat my bekommerd maak, alles wat my seer maak. Maar ook deel ek met hom my vreugde, my opwonding van die lewe. En ek sê vir hom dankie vir die geleenthede wat hy vir my gegee het. Gebed is een van die boustene van ons verhouding met God, wat die Here Jesus vir ons gebring het, nadat hy die verhouding kom herstel het. Die hoogtepunt van ons lewe. Dink net in as jy by die huis kan kom en stil raak voor die Here en vergeet van alles rondom jou. Want jy weet waar jy is en met wie jy besig is. Die een wat die antwoorde het, die een wat die oplossings het, die een wat die mag het om dit te kan doen. Vandag kom stel die Here op net aan elkeen van ons die volgende vraag.
Die Here kom sê as te ware, ek het my seun gegee dat hy die kruis vir jou sterf, sodat jy weer met my kan praat. Sonder offers, sonder rituele, dat jy enige oomblik van enige dag met my kan praat. Is dit vir jou onnodige ritme of routine? Of is dit regtig jou diepste hartsbegeerte? Dat wie die Gees verwek word. Amen. Kom ons bid saam. Wanneer ons stil word, wanneer ons die teenwoordigheid betree, as 'n ware troonsaal inkom en weet waar ons is, dat ons weet wat die fokus van ons hart is, dat het gefokus is op U. Here, dan ervaar ons ook die vrede waarvan U praat in Filippense, wat sê dat die vrede wat alle verstand te bowe gaan oor ons sal kom. Want ons God, die ons aanbid, die God in wie se teenwoordigheid toe ons kom wanneer ons bid, is groter as 'n droogte, is groter as 'n regering. Hy is groter as oorlog, as siekte, as hongersnood, as misdaad, as pyn, as lyding. Ja, ons is in U teenwoordigheid. En ons weet dat U vir ons sorg, dat U ons beskerm, dat U ons beskyk. En soos wat ons ook dit ervaar, dan kom ons agter hoe alles van die lewe al buite uitgedoen het. Die klanke van die lewe al buite, die voertuie wat verby, alles doof uit. Want nou is ons by U. Nou is ons besig om met U te praat en U praat met ons, dat hierdie verhouding is herstel. Here, daarom as dit U loof en U prys en U dankie sê, ons kan nie anders as om met blydskap ons hart rond te loop, want U het hierdie verhouding herstel. Ons wou nie. Ons wou nie die verhouding herstel, maar U het dit herstel en vir ons die gawe van die geloof gegee. U het ons herstel, ons nuut gemaak. Soos wat 'n kind ook die vrymoedigheid het om met sy ouers te praat, het ons die vrymoedigheid om tot U te bid en vir U te vra, dat U ons sal seën, dat U ons sal beskerm, dat U ons sal behoed. Dat U vir ons sal gee wat nodig is vir elke dag, ons daaglikse brood, om 'n vreugdevolle en 'n vreedsame lewe te kan lei, dat ons hierdie aarde kan lewe tot eer van U naam. Dat U na ons aardse behoeftes sal omsien, maar dat ons ook tevrede sal wees met wat ons het. Ja, Here, dis omdat ons weet ons enigiets van U kan bid, dat ons kan vra dat U ook sal genees daar waar daar siekte is, daar waar daar operasies was. Dat daar waar daar hartseer of bekommernis is, dat U ook sal vertroos en leiding sal gee. Ja, Here, dat U met hierdie gemeente sal werk, en met hulle sal wees, en hulle ook 'n ligbaken sal word in U Bothaville. Here, ons kan ons land, ons volk, ja, selfs die regering, ons kerkverband, ons skole, ons kinders, ons kan alles en almal opdra en vra dat U wil sal geskied, en dat U die mense sal gebruik wat U op bepaalde plekke geplaas het, om ook so U wil vir Suid-Afrika te laat geskied. Here, daar waar ons gereed maak om ook môre weer gelofte dag te herdenk, om terug te dink aan wat U vir ons gedoen het in die jaar 1838. Here, dat ons nie sal vaskyk in die stryd wat gevoer is in die vyande en die vernote en die mense wat saam teen mekaar veg. Nee, dat ons nie daarin sal vaskyk nie, maar dat ons sal vaskyk in die diepte van wat gebeur het. Dat U gehoor gegee het op gelowiges gebied. Ja, in ons geskiedenis het ons die bevestiging dat U gebede verhoor.
Here, hoe kan ons anders as om tot U te bid en aan U te aanbid nie? En ons vra dat U ons harte dit sal werk deur die Gees, dat ons hierdie begeerte sal hê, dat hierdie begeerte elke dag sal groei, dat ons net in U teenwoordigheid wil wees, hoe langer hoe meer. Van daar ervaar ons ware rus en vrede. En omdat ons rus en vrede ervaar, ons weet U ons vir soveel meer vergewe, ja, Here, kan ons ook ander mense vergewe. Ons vra dat U ons sal gebruik, dat U die geloof in ons hart sal laat groei, sodat ons tot eer van U sal lewe, sodat ons lewens sal getuig van U grootheid, U goedheid en genade. En die wonderbaarlike, die ongelooflike is dat ons dit bid in die naam van iemand anders, dat ons roem in die naam van iemand anders, in die dade van iemand anders. Jesus Christus, ons Here, ons Heiland, ons Middelaar. Amen.